Wel, dit is die beste slaap van die vakansiespaar en een van die beste slape wat ek in 'n lang tyd gehad het. Ek slaap altyd lekker as ek in my daktent slaap, maar gisteraand was exceptionally goed geweest, ja. Ten spyte van die luiperd gevaar. Ag, jy was 'n bietjie skrikkerig as ek vir hom, maar ons het 'n baie lekker aand gehad. Proper, proper, proper winste. Die vorige aand was mooi, maar gisteraand was 'n proper se winste. Ja, so baie mooi aand en vanoggend was baie, baie mooi ook geweest. Ons baie, baie voeltjies in die kamp, baie groot variasie. Ons het selfs drie verskillende uile gehoor. Ons het hierdie nonnetjies al gesien. Dan is skopsuil en die oortjiesuil. En natuurlik het die nonnetjie uil vir ons 'n persentjie gelos in die toilet vanoggend, want die toilet het nie 'n venster sonder venster. 'n Mooi muis, 'n dooie muis langs die toilet. Nee, maar dis 'n yskas wat so bietjie kom eers. Stoorkaal. En ja, dis windstil vanoggend. Dit is actually warm vanoggend. Dit is nie so koud nie. Daar is wat buite in die lug nie. En dit is ja, die dag is vanoggend skree. Maar otherwise was dit stil. Ons het net se mond afgeneem op die lagkamera. En niks afgeneem op die lagkamera. Wat so heerlik is. En daar word ons toe sowaar beide verras. Ek sou nooit gedink het dat die verjaarsdagkaartjie wat ek 'n paar maande terug sou koop en die boodskap wat ek 'n week voor die tyd sou skryf, ooit waar sou word nie. Ons eers 2 dae in die park en sowaar een luiperd per dag. Wat 'n groot geskenk en wat 'n voorreg. Ons het vanoggend so 9:30 is ons weg by Matopi. Dit was nou reg nice en ons is presies 11:30 aangekom in Mabua en vinnige draai gevat om die Bosobalogo pan. Daar is definitief baie leeuspore daar op die pan gewees. En Campsite lyk mos skoon. Campsite beide. lyk mos skoon beide en ons is nou hierso by ons reserve, die reserve site Overflow. van Mapaya. Ja, wel is eintlik die reserve site. Ja, nie dit die overflow met kole. Maar ja, stel dit so, dis 'n baie skewerige site. En op die oomblik is hy nie so skoon nie. Dit is, kyk, ek verstaan dis mense braai en dis ashope, maar wat ek nie kan verstaan nie is die tinfoil wat daar lê. Ja, tinfoil bakkies. Dis vreemd. Maar ja, otherwise, o ja, natuurlik, jy moet darm 'n good old famous toiletpapier hê. Wat ons nou jou site bevraai. Ons sal maar vanaand gou-gou oral scan, want ons maar oral op die toiletpapier en dit nou maar Daar by die vanaand agterste brand. bome. So, but otherwise, ons love hierdie site want jy het 'n direkte site op die watergat wat great is. Ons sal net actually gaan kyk of daar water actually is, want site 1 wat gewoonlik water het, het geen water nie. Ons weet nou nie van site 2 nie. En hier is obviously ons nog glad nie water of toilette nie, maar ek grawe mos van my eie toilet. So daar's ons toilet. Lekker tussen die bosse. Beskut teen die, wel, beskut teen die wind. Hier's 'n windjie vandag. Maar hy is altyd 'n windjie, hopelik gaan lê hy vanaand. En die gat is 40 centimeters deep, soos wat dit moet wees. Toiletpapier word gesit in 'n, waar word toiletpapier gesit, my man? Waar sit ons ons toiletpapier? Seker bruinsakkies. Bruinsakkies, en dan wat doen ons dan daarmee? Dan draai ons daarmee ons kos. Lekker man. Ja, so aan die einde van die aand, wanneer ons klaar gebraai het, word ons burnables verbrand. Ons het 2 dromsakkies, een met alles wat gebrand kan word. Dit is nie tin of glas nie. En dan 'n ekstra sakkie wat ons as vullis dan mee uitry. En ja, so dit is dan nou dit. Het mense langs die pad gekry wat gesê het dat hulle gatte afgevries hier so, dit was -7. En gisteraand het die wind so gewaai dat hulle gedog het hulle rooftop tents waai af. Waar ons natuurlik heeltemal ander weer gehad het. So ons sien hoe dit vanaand gaan wees. En Oomblik waai die wind wel lekker, maar hy het toch elke maar dag het elke dag maar so gewaai. So dit is dit. Okay. So ons is nou vanaand hierso by Mapaya Reserve Camp en nou ons verwelkomende gesig van toiletpapier wat mooi gestain is, Bruin met. het ek natuurlik nou maar en reg in die ontvangsarea het ek maar snel maar besluit soos ouer gewoonte, ek gaan nou maar Ek die het maar terwyl ek, perimeter check ek het maar doen. terwyl ek lunch geëet het links gekyk en nie vorentoe nie. So dat ek net gou hier by die rook uitkom. Ek het maar gegaan met ouer gewoonte, met 'n tang gegaan en 'n perimeter check gedoen. Want oral is hier so toiletpapier. En ek het 'n sak vol, buite nou 'n papierbord wat ons in is, opgetel in hierdie bosse. Dis nou uitsluitende die twee onderbroeke met briekmerke op wat Carla nie braaf genoeg was om op te vertel het nie. Kyk, ek kan baie stomach daar, maar toe ek nou by die laaste gat gaan met die tweede onderbroek. En daai klank slat my, toe het ek amper naar geraak. Maar Maar moet dit ook relatief nuut wees. dit is relatief nie. Maar ja, so die punt wat ek probeer maak is, ek kan nie verstaan hoe jy jou onderbroek beskuit, kan jy nie squat nie, het jy nie vinnig genoeg die gat gehaal en buite 'n gat. Hier's nêrens gate gegrawe nie. You dump, you cover. It's not how you do it. You dig a hole, ten minste 40 cm diep. Die diere grawe dit oop. Jy sit nie jou wet wipes, jou onderbroeke, jou papier wat gebruik vir die papier in die gat nie. Jy probeer te brand nie. Nat papier brand nie. Take it with, burn it, have fun. Have fun and burn it in the evening after you've braaied. Make a bonfire. Have fun. Have fun burning it. En sorg dat die Dis wind aan die kant toe fantasties. waai dat jy nie baie kak ruik nie. Ek bedoel, seriously people, dis jou eie kak. What's wrong with you? Nee, maar daar is 'n hoop van ander mense se. Ja, daai is nie myne nie. Dis ander mense se. But hey, let's have fun. Let's keep the area clean. That's all I have to say.